Jeremia 47, Profesie teen die Filistyne. Die woord van die Here wat aangaande die Filistyne tot die profeet Jeremia gekom het, voordat Farao Gaza verslaan het. So sê die Here: Kyk, die waters reis op uit die noorde en hulle sal 'n oorlopende stroom word. Ja, hulle oorstroom die land en sy volheid, die stad en die wat daarin woon. En die mense sal skreeu en al die inwoners van die land sal huil, weens die stampgeluid van sy perde se pote, weens die geraas van sy waans, die gedreun van sy wiele. Die vaders kyk nie om na die kinders nie, so slap is die hande. Weens die dag wat kom om al die Filistyne tot niet te maak, om van Tyrus en Sidon die laaste een uit te roei wat kan help. Want die Here maak die Filistyne tot niet, die oorblyfsel van die eiland Kaftor. 'n Kaal plek het op Gaza gekom, Askelon is vernietig, die oorblyfsel van hulle dal. Hoe lank sal jy jou stikkend kerwe? Wee, swaard van die Here, hoe lank sal jy geen rus hê nie? Keer terug in jou skede, rus en wees stil. Hoe sou dit rus hê, terwyl die Here daaraan bevel gegee het teen Askelon en teen die seekus? Daar het hy dit bestel.